met my stukkie lof, met my bietjie bid, met my sinne van stof, wil ek voor u kom sit. Met vandagse leef en morgense dood, met my regheid en skeef, met my honger en brood, so sal ek kom, as ek kom om te juig, dankbaar en dom, sal ek nederig kom buig. Amen. Vrienden, ek groet u graag vanoggend in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Baie welkom hier in ons eredienst. Vir die van u wat hier is, die van u wat by die huis kyk, mag ons saam ervaar dat ons gebind word deur die krag van die Heilige Gees, dat ons geborge voel en dat ons geseën word deur die woord wat na ons toe sal kom. Amen. Dit is 'n voorreg om so saam te wees. In hierdie tye besef 'n mens net weer, niks is vanselfsprekend nie. Om iemand in die oë te kan kyk en 'n vuisie te kan gee, is kosbaar. Om met u te kan gesels daar by die huis, waar jy ook al is, in die bed of in die sitkamer, of alleen, of dalk as gesinnetjie saam, of u hier is, of ver oor see dalk, ons is in die teenwoordigheid van die Here en ons verwonder ons oor die voorreg dat hy by ons is, ons saambind en ons seën. Ek wil graag so bietjie deur die hartklop blaai, daar is 'n hele klompie goed wat ons graag onder die aandag wil bring. Ons het 'n klompie mense nodig om weer vir ons te help by die verskillende bedieninge, dienspunte. So kyk asseblief daarna, bid daaroor. Miskien is dit die plekkie waar jy 'n diens kan lewer. Ek dink aan Doreen wat altyd by hierdie deur diens lewer, maar sy lê met COVID. Het gaan daarom nie sleg met haar sover ek weet nie, maar ons het altyd mense nodig om ergens diens te lewer. So u kan kyk daar by eredienste, ons het mense wat ons kan help by die deure en so voort. Lees gerus daarso. Die gasvryheidspan het ons mense nodig. Ons het mense nodig by die blommerangskikking en die simboliek om vir ons daarmee te help. Miskien voel jy die gawe, dan kan jy dit doen. Ons het ook klere gedurig, klere nodig vir die klerekas, wat ons weekliks hier bedryf, mense kan klere kom uitsoek en kom koop. Miskien lê dit in jou pad, en iemand anders kan dit gebruik. En dan is ons hartklop begin al meer lyf kry, bietjie storietjies, bietjie nuus. Ons is dankbaar teenoor ons dames daar in die kantoor, byvoorbeeld Christa Lennerts, het die week 50 jaar oud geword, maar 'n ander ding is, sy is al van die wetsaalse tyd, is sy werk sy by die kerk. So sy is regtig 'n getroue meeloper, meewerker in ons gemeente, en ons vier saam met Christa haar half eeuw viering. En natuurlik eindig dit nie daar nie. Ons wil ook vir oupa Dion vanoggend baie geluk sê. Ons koster Dion van der Kooi het Vrydag oupa geword van 'n pragtige seentjie en ons het groot fees gevier in die kantoor. Die trane het gevloei en almal was so dankbaar vir hierdie opwinding van 'n ou klein seentjie in die van der Kooi familie. Ons het ook mense nodig wat weer kan saamkom lofdans. Die lofdans begin oefen. Dis ook 'n bediening. Skakel gerus daarby in. En dan sal jy ook sien, daar is 'n lang lys mense vir wie ons bid, mense wat COVID het, mense wat iemand aan die dood afgestaan het, wat siek is. Ons vra, kyk toch deur die hartklop en bid saam met ons. Martie wat in ons kerkkantoor werk het, was ook in servaas, was ook in die bed met COVID, maar hulle is gelukkig weer op die been en Martie is weer terug. Ons dank die Here vir hulle. Nou ja, dan het ons mense by die mediaspan nodig, ons het mense nodig by die barmhartigheidsbediening, by die omgegroep met die engeltjies, daar is genoeg plekke om diens te lewer. Die groep by Onrus Manner is besig om te brei, julle kan lees hoe julle daar kan help konversies en missies brei. So, 'n mond vol, 'n hand vol, en om te sê, COVID of te nie, ons bedieninge gaan aan, ons gemeente is soos 'n muurnes, vol bedrywighede, vol dienswerk,
en ons gaan nie dat die COVID ons stop om lief te hê en om daar te wees vir mekaar nie. Ons gaan nou ons eerste lof, wel ons twee lofsange saam sing, lied 220 en lied 157. Kom ons sing dit saam met ons sanggroep, al twee liedere hartlik saam. Ons het nou nie deesdae meer een rooi trein moment in ons eredienst nie, die kindertjies gaan sommer reguit na hulle groepies toe, maar as daar by die huis dalk kinders is wat saam kyk en saam mama en papa inskakel, wil ons net vir julle ook welkom sê in ons diens. Hier teen ons muur staan, wees lig, dit is ons gemeentese visie, dit is ons roeping om lig te wees. Maar dit is nie sommer so makkelijk nie. As mens kyk na hierdie kersie,
Hij staat maar hier deur die week, hij kan niet brand nie. Hier is een put en hier is die was en die staander, alles is hier, maar hij kan niet brand nie. Totdat ons die vierhoekie vat en hem aan die brand steek. En dan skielik kom hier die kersie tot zijn recht. Hij brandt, die was smelt en voed die vlammekie, die kersie bring lig en hij bring warmte en hoop voor ons allemaal. Dit is wat in ons leven ook gebeurt. Ons kan niet zelf lig wees nie. Christus kom door Jezus, door sy liefde en door sy Heilige Geest in ons leven en hij steek als het ware die kersie aan. Hij kom woon in ons leven. Hij is die lig. En wanneer hij in ons leven woon, dan kom die lig ook naar voren in ons leven. Maar ons is afhankelijk van hom om dit te doen. Van hom om hier die lig aan die gang te hou, zodat ons ook weer lig kan wees. En daarom, ooral waar ons gaan, sê ons die hele tijd, Heere, U is die lig. Kom woon in mijn leven en verspreid die lig ooral waar ik ga. So as jy daar by die speelskool is bedags, of by die school, of by die tennis, of by mama en papa in die huis, of waar ook al, as Jezus in jou leven woon, is jy soos 'n liggie wat skyn, wat sê, God is ons Vader, Jezus woon in ons hart, en die Heilige Geest skyn deur ons als die lig. Mag jou liggie hierdie week helder skyn. Voor ons saam lees, kom ons buig ons hoofde en ons bid. Ek wil graag een gebed gegrond op Psalm 23, wat ek ontvang het, saam met u bid. Dit is een prachtig verwoorde versugting tot die Here. Kom ons bid saam Psalm 23. Die Here is my hart se oppasser. Hij is hier. Hier in die saal waar ik eenkant in een hoekie wil gaan wegkruip. Hier waar die ambulance in en uit rij en hulle wanhopig skree vir net nog één plekje. Hier waar ik bang is dat die asem in die machine te min gaan word. Die Heere is my hart se oppasser. Hier in die hospitaal waar die telefoon aan mekaar lui, waar mensen angstig wil weet hoe dit met hulle hartse mense gaan, hier waar my bene moeg raak en my voete brand, hier waar elke machteloze, hulpeloze mens diep in my hart kom klim, hier waar ek bang en verwarde oe op my voel brand, asof ek hulle laaste hoop is. Die Heere is my hart se oppasser. Hij is hier, hier waar mijn hart stil huil, terwijl ik vooruitloop wanneer die een wat samen met mij gewerk en beklei het, sy leweloze bondelkie lijf op het trolley weggestoot wordt. Hier waar ik bang is. Bang is dat die virus ook in mijn lijf gaan klim. Bang is dat ik mijn hartse mensen niet weer gaan zien. Die Heere is my hartse oppasser. Ek kom niks kort nie. Wanneer my voete nie meer loop nie, is hy wat my nog een stukkie kracht in my lyf sit, zodat ik vorentoe beweeg. Wanneer my hart moedeloos in een hoekie gaan sit en huil, is het hy wat sy arms om my vou en stil langs my bly, totdat die huil oor is. Wanneer my trooswoorde wegraak, is het hy wat woorde gee om die bang in die hospitaalbed weg te vat. Wanneer ek angstig hardloop en wonder hoe ek by elke mens gaan uitkom, is het hy wat iemand stuur om 'n telefoon te antwoord of een glasie water voor 'n droë mond te hou. U liefde is altyd by my, Here. Dit vou my toe. Dit loop voor my uit om die pad vir my gelyk te maak. Dit loop achter mij
om die seer kry en alleen weg te hou. Dit is onder mij. Dit vang mij wanneer dit voel alsof ik gaan val. Uw liefde is binnen in mij. Dit hou mij recht op. Uw liefde hou mijn hart veilig vast. Niet net tot wanneer die virus weg is nie, maar voor altijd en altijd, zo altijd. Die Heere is mijn hart zijn oppasser. Amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit Handelinge hoofdstuk 3. Ons is steeds bezig om uit Handelinge na te denken. Reis deur Handelinge. Ons gaan van vers 17 tot 26 saam lees. Nou weet ik, broers, dat jullie net soos jullie leiders in onkunde gehandel het. Excuse, ek wil net sê, dit is nou na klomp goed gebeur het, Petrus gepreek het, die verlamde man gezond gemaakt is, en die wees deel van Petrus' toespraak. Toch het God reeds vroeger bij monde van al die profete aangekondig dat die Christus zou lei. So het hy dit nou laat gebeur. Daarom, bekeer julle en kom tot inkeer, dan zal God julle sondes uitwis. En dan zal daar tye van verkoeking van die Heere afkom en sal hy Jezus stuur, wat vooraf vir julle as die Christus aangewys is. Hy moet in die hemel bly, totdat God alles nuut gemaakt het. Dit het God reeds lang gelede door sy heilige profete gesê. Moses het immers gesê, die Heere julle God sal uit julle eie geledere vir julle profeet soos ek laat voortkom. Gehoorsam om in alles wat hy vir julle sê. Elkeen wat nie hierdie profeet gehoorsam nie, moet van die volk afgesny word. En al die profete van Samuel af en daarna, allemaal wat opgetreed, het ook aangekondig wat in hierdie tyd gebeur. Die dinge waarvan die profete gepraat het, is vir julle bedoel. En julle het deel aan die verbond wat God met julle voorvaders gesluit het. Hy het vir Abraham gesê, jou nakomelinge sal vir al die volke van die aarde tot een seën wees. Daarom het God sy dienaar na die wereld toe laat kom, en om heel eerst na julle toe gestuur, om vir julle tot een seën te wees, deur elkeen van julle van sy verkeerde paaie af terug te bring. Ons lees net so ver. Vriende, hierdie gedeelte wat ons gelees het, vorm deel van dit wat gebeur nadat Jezus gekruisig is en hy opgevaar het naar die hemel en nou die nieuwe hoofdstuk aanbreek waar die disciples moet voortgaan. Maar het is my verstommend dat Petrus, wat ek denk nie hy een geleerde man was nie, ek denk hy was een visserman, hy was een rowwe, emotionele man wat soms dwaas opgetreed, hy word nou een prediker, wat daar by die tempel gaan staan en die groot dade van God verkondig, met soveel oortuiging, ook hier, waar hy nou praat oor, wat maak ons met hierdie boodskap van Jezus? Wat is die gevolge? Daarom, luister ons na hierdie toesprake, en dit is as het ware die thema van ons diens vandag, die reis van bekoring na bekering. Die reaksie na Pinksterdag was so, of op Pinksterdag was so intens, dat hulle gedink het die mense is dronk. Maar, sê Petrus, wat hier gebeur, het die profeet Joël al voorspel en gesê, dit is wat sal gebeur as Godse genade oor hierdie wereld begin rol. En in hoofdstuk 3 lees ons inderdaad van die eerste mense wat tot bekering begin kom, wat die boodskap van verlossing aanvaar en die kerk van Jezus Christus begin. Sommige van hierdie interacties is dramatisch,
wanneer Petrus die verlamde man gezond maakt en hij opstaat. Petrus sê vir hom, jong, jy is een bedelaar, jy soek net een bykie geld, ek het die geld nie, maar in die naam van Jezus van Nazareth, staan op en loop. Jy sien helemaal een nieuwe dimensie, dis nie meer net almoese en ach, hou maar al die bedelaars tevrede nie, dis een nieuwe leven wat sigtbaar word in die opstanding selfs van die verlamde man. En hy loop achter Petrus en Johannes aan, want hy besef, hier gebeur dinge, hier is iets groots aan die gang. En kort voor lang is daar meer mense wat achter hulle aankom. Begin hulle stroom achter Petrus en Johannes, want hulle hoor, hier is een boodskap van hoop en die Heilige Gees werk. En toe gaan Petrus weer staan, en hy sien, oh, maar die mense is nou baie, en hy gaan sê, hou hy weer een toespraak. Israëlieten, waarom is julle so verbaas oor wat hier gebeur? Die Jezus wat julle uitgelever het en reeds doodgemaak het, het is hy wat hierdie man nou gezond gemaakt het. Want hy is God, julle het hom aan die kruis gespijker, maar dit is nie klaar met hom nie. Hy is deur sy gees tussen ons en hy is bezig om vernieuwing te bring. En die mense was seker verbuisterd. Hulle wat gesien het hoe daar die man aan die kruis sterf, sy laaste asem uitblaas, nou hoor hulle, maar hy is nog steeds aan die werk hierso. Ons kan so 3 reacties onderskei wat gebeur as mense hierdie dinge sien. Die eerste reaksie is onkunde. Hulle het nie 'n idee wat nou hier aangaan nie. Petrus sê vir hulle, ek weet, julle het al hierdie dinge gedoen uit onkunde. Julle het glad nie verstaan wie die Messias is en wat hy kom doen het nie. Hy was vir julle bedreiging. Daarom het julle hom vanuit julle kultuur en julle Joodse wettiese godsdienst verwerp en doodgemaak. Dit was vrees. Maar die boodskap van Jezus is na al die eeuwe nie nou meer iets niets nie. Mense, daai tyd was dit nou iets baie vreemds, maar deur die eeuwe het hierdie boodskap oor die wêreld weergalm, en is dit nie vandag meer een nuwe boodskap, wie is hierdie Jezus, waar kom hy vandaan nie? Ons ken sy verhaal, maar die onkunde oor hom bestaan nog steeds. Mense ken die naam Jezus, maar hulle verstaan nie wat het behels nie, wat het in jou eie leven kan beteken. Duisende mense vandag verstaan nog nie dat hy gekom het om ons vry te maak van onsself, ons wettiese verknogtheid, ons eie pogings om onsself op te tel om beter mense te word. Hy het ons daarvan kon vry maak, vry van wette en eie pogings. Dis die goeie nuus van die evangelie, en dis die tragedie, dat hierdie goeie nuus na eeuwe, wat het oor die wêreld verspreid, nog nie deur almal verstaan word nie. Maar gesien het, nog 'n godsdienst, nog 'n stel reëls, nog 'n paar mense wat goed probeer lewe, hulle verstaan nie, dat dit die boodskap is van nuut maak en vry maak en lewe nie. Vandag nog, is daar mense, selfs binnen die kerk, wat dink godsdienst beteken, ek moet goed probeer wees, ek moet 'n kerkmens wees, ek moet net my best doen, terwyl die verlossing en bevryding van sonde en oordeel en moeds en moenies toch van my weggeneem kan word. Maar vandag nog is daar soort van net 'n ordentlikheid by party, 'n beskaafde kant, maar eintlik 'n hoflike ignorering van die eintlike aanbod wat Jezus vir ons gee. Ons doen dit net bietjie meer verfynd. Dalk is dit wat ons vandag rondom ons sien. Baie mense is nie vyandig teenoor die kerk nie, hulle dink dis goeie mense, dis 'n goeie ding om te doen, maar hulle is net
apathies. Dis onkunde wat Jezus dood swyg en dood ignoreer. Hy speel net nie 'n rol in die moderne lewe nie. Mense sal na die kerk kyk en sê, joh, julle doen goeie werk, bly vir julle. Dit is nie vyandig nie, maar baie mense is net belangeloos. Van die wetenskap en al die moderne kennis, maak dat mense dink, ons het nie meer een Bybel nodig in ons leven nie. Ons het nie een God nodig nie. Jy moet net jou gesonde verstand gebruik, jy moet net doen wat jy kan doen met die hulp van die infrastruktuur. Ons sien dit selfs in baie van ons se kinders, wat binnen die kerk groot geword het, wat nou die wêreld oorwoon, welvarend dalk is, invloedryk. Dit is nie negatief teenoor die kerk of die godsdienst nie, maar dit is nie asof dit nog een rol in hulle lewe speel nie. Asof hulle dageliks opstaan en sê, Here, ek leef vandag uit u genade en afhanklikheid van u nie. Baie moderne mense is selfversorgend, selfstandig, belese, leef hulle lewe, nie regtig die woord en Jesus en die Gees nodig in hulle lewe nie. Ek het op 'n gedig afgekom wat ek graag vir u wil lees, wat sê, toe Jesus destyds na Golgotha gekom het, was daar 'n sekere reaksie. As Jesus vandag bijvoorbeeld na Birmingham sou kom, wat sou die reaksie wees? Kom, ek lees vir u die gedig. When Jesus came to Golgotha, they hanged him on a tree. They drove great nails through hands and feet and made their Calvary. They crowned him with a crown of thorns, red were his wounds and deep. For those were crude and cruel days, and human flesh was cheap. When Jesus came to Birmingham, they simply passed him by. They never heard a hair of him. They only let him die. For men had grown more tender. They would not cause him pain. They only passed him down the street and left him in the rain. Still Jesus cried, forgive them, for they know not what they do. And still it rained a winter rain that drenched him through and through. The crowds went home and left the streets without a soul to see. And Jesus crouched against a wall and cried for Calvary. Onkunde, vriende, het ook een baie ordentlike en een beskaafde kant. Dit kom in die vorm van hoflike ignorering. Dis dan die eerste reaksie op die verhaal van Jesus, is onkunde oor wat het beteken. Die tweede soort reaksie wat die mens teekom is bekoring. 'N groot groep mense word bekoor deur hierdie verhaal van wonders en genesings en drama en opstanding. Dit is immers 'n opspraakwekkende verhaal. Dit gryp mense se verbeelding aan. Ons sien dit in die dramatiese reaksies wat mense het tydens samekomste. Die prediker skreeu en die gehoor is in ekstase. Jesus has risen, en hulle skree, ja, dis ekstatiese verwondering oor hierdie wonder wat gebeur. Mense val om en huil van verwondering. Predikers trek duisende mense met kragtige boodskappe wat mense in vervoering bring. Hulle beursies oopmaak, hulle klere op die grond laat gooi, hulle in getalle laat stroom. Jesus,
He is the king. Die evangelie het inderdaad een bekoring. Die gevaar daarvan is dat jy hierdie wonder en bekoringsaspek gebruik om mense te manipuleer in die richting wat jy hulle wil stuur. Jy kan enig iets met hulle doen. As hulle in verwondering daar voor jou staan, sal enig iets doen. Hulle is klei in die hand van die prediker. Ons sien het op TV hoe predikers dikwels mense skares op hulle voete en later op hulle knieë kry. Met hulle beursies wat oopgaan en die geld wat mildelik vloei. Die moeilikheid is net. Bekoring hou net so lank as wat die bijeenkomst duur. Bekoring kan jy nie saam met jou gaan na jou levensnood en jou levenssituasie nie. Want bekoring is gebou op ekstase. En die lewe vra nie altyd ekstase nie, maar kruisiging en oorgawe en diens. Daarom raak mense soms afhankelijk van hierdie ekstatiese ervarings. Elke naweek moet hulle opgebouw word, geestelik, emotioneel, om net weer iets in verwondering te ervaar, zodat hulle die week net kan hou, om deur te gaan met die harde werkelijkheid van elke dag. En so word godsdienst en werkelijke leven eindelijk twee werelde, wat niks met mekaar te doen het nie, maar is net gebouw op die bekoring van die ekstase wat een mens kan belewe. Bekoring gebeur wanneer die ervaring van een saak een groter rol begin speel as die inhoud daarvan. Die nuchtere consequenties in die harde lewe daarbuiten word nie altyd verreken wanneer ons hande in die lig en ekstase halleluja sing nie. Ons moet ook teruggaan na die werklikheid wat om ons afspeel, om ons skoene uit te trek en dienaars te word, waar daar niks romantisch of ekstaties aan is nie, maar doodgewoon selfverloning, nederigheid en diens. Dis die een vorm van bekoring. Die ander vorm van bekoring is as die evangelie van Jesus Christus gebruik word om jou eie saak en belange te mobiliseer. Dit werk soos 'n droom. Godsdienst word gebruik om mense op te roep vir 'n saak wat nie noodwendig die saak van die kerk of die evangelie is nie, maar die saak van die kultuur of die politiek of belange van my groep. Jy gooi net 'n christelike sousie oor en dan het jy mos nou 'n waterdigte aksie wat jy kan gebruik. Dit gebeur oral, dit het ook in ons eie geskiedenis gebeur. Godsdienst, die kultuur en die politiek word in een mandjie gegooi en dan jy 'n waterdigte pakket. Ons kan ons eie verhale daarvan vertel en ons sê dit nie verwytend nie, ons sê maar net, dit is deel van die lewe en ons moet net bewus wees dat ons nie in daardie slagyster bly trap nie. Jesus het baie weerstand ervaar toe hy die Jode wat hom gekaap het vir hulle doeleindes, toe hy hulle begin verlaat het en na die heidene toe begin uitreik, toe slaan hulle op hom toe. Want hulle het gesien, hulle kan hom nou nie meer gebruik om die Joodse kultuur en die Joodse tempel en al die dinge te bevorder nie. Hy meng nou hierso om die tollenaars en die sondaars en die heidene. Dit is glad nie deel van die plan nie. En toe het hulle hom begin verwerp. En Jesus het telkens vir hulle probeer verduidelik. Ek weet, julle wil my 'n profeet maak, 'n leier in die kerk, julle nuwe leier met die Jode se onderdrukking oor, onder die, onder die vreemde regering, julle wil
hey, ek moet vir julle een nieuwe politieke leier wees. Ek verstaan dit, maar ek het ook gekom na die skape wat nie van die kraal is nie. Die Samaritaanse vrou, die heidene wat na my toe gekom het, ek moet na hulle ook luister. Moet nie my kaap vir julle eie belange nie. En so kan ons in ons eie geskiedenis, soos ek gesê het, ook onthou dat daar tye was wat godsdienst en politiek en kultuur so nauw met mekaar saamgeloop het, dat het eksklusief geword het. Het gebeur in enige kultuur. Alles open ons met skriflesing en gebed, maar is eksklusief vir ons eie mense. En so daar het ons die kerke gevestig, jy het een kerk vir bruin mense, jy het een kerk vir indier mense, jy het een kerk vir zwart mense, jy het een kerk vir wit mense. Totdat ons later begin achterkomen, maar ons kom allemaal uit diezelfde familie, die gereformeerde belijdenis. Ons hoef nie een kerk vir kleur te heen nie. Ons kan een kerk vir belijdenis heen. Maar om dit nou weer recht te kry, is jare se bouwerk, om weer een visie te kweek, ons allemaal saam in dienst van Jesus Christus. Maar ek wil vir u een mooie story vertel. Ons weet nou, daar is nou die verskillende kerke, en in Caledon streek is daar ons nou ringe, so ons de NG ring, en ons de VG kerk ring, elkeen doen sy eie ding. En toe het ons paar jaar gelede begin om te sê, maar ons is dan die selfe familie. Ons kan wel sê dat ander goed vir ons in die weg staan nie. En ons het begin gesprekke voer, ons het na hand gesamentlike ringsittings begin hou, en later ons die verenigende ring van Caledon geword. Ons kon nog nie verenig nie, want die kerkorde sê nog, jy kan nie dit doen nie, maar geleidelik het die prosesse geloop, en so maand of twee terug by Greiten, by die volgende ringsitting, het die ring van Caledon die eerste ring in die land geword, wat die verenigde ring van Caledon geword het. Ons en ons bruin en zwart broers en sisters het daar gesit en een kersie aangesteek en gesê, ons dien die Heere Jesus Christus in die Overberg. Ons is een verenigde ring wat kan hande vat en saam die koninkryk hier kan bou. Nou kan ons baie beter ondersteuning gee, bijvoorbeeld by die VG Kerk Hoogsten, want ons is nie met twee kerke nie, of twee ringe nie. Ons is een ring. Ons kan konsulent wees vir mekaar. Ons kan saamwerk, ons kan projekte aanpas. Die genade van God breek altyd weer deur om te sê, die evangelie kan jy nie kaap vir jou eie insigte nie. Die evangelie is gerig op die koninkryk van God. Daarom die derde punt, bekering as reaksie. Die juiste reaksie op die evangelie van Jesus Christus is nie bekoring en emotionele opsweping nie, maar bekering. Dis wanneer die genade van Jesus Christus jou lewe ondop, en jy net sê, Here, hier is ek, neem beheer van my lewe, my vooroordele, my selfsug, my vrese, neem beheer van my lewe, ek is in u diens. Dis bekering. Bekering raak jou emosie, ja, maar het raak ook jou wil, en jou verstand, en jou keuses, en jou besigheid, en jou politiek. Bekering raak jou hele leven in diens van Jesus Christus. Oral, altyd, en in alles. Hoor jy ons gemeentevisie? Dis wie ons is. Ons kom nie hier uit pligsgevoel of groepsgevoel of manipulering of kultuur of emosie nie, dan sou u nie gesit het nie. Ons kom hier om te aanbid, om sy teenwoordigheid te beleef saam met ander,
om saam te sing en om kerk van Jesus Christus te wees. Dis die vernuwende werk van die Heilige Gees en dis bevrijdend. Want het is meer een proces wat gedreven wordt, of bestuur wordt, of gekaap wordt niet. Maar door die Heilige Geest vloei die stromen van zien, door mijn leven, door ons gemeente, door ons gemeenschap. En dan breek die perspectief van die koninkrijk op. Je ziet Godse koninkrijk. En je begint raak zien, maar hier is nood. Daar kan ons verskil maak. Ons moet uit die gebouw uit. Ons moet uit naar die wereld en gaan zien waar God ons wil gebruik. Dit is emotioneel natuurlijk. Maar het brengt jou in actie om te doen wat gedoen moet worden. Dit breekt die selfsug en maak jou handen gereed om te dien. Het open jou zak om te gee. Maak jou hart zag om door Jezus' oor naar die wereld te kijken. Het is bevrijdend. En dan, vrienden, wordt niet die charisma van die prediker, of die inrichting van die kerk, of die hoeveelheid muziekinstrumenten, die drijfkracht wat mensen in beweging brengt, niet. Maar die Heilige Geest, ons leidsman, wat ons in beweging brengt. Die innerlijke oortuiging dat Christus ons leven verander het en dat ons geroep is tot diens en om ons gaves te gee waar die nood ook al is. En dit sien ons ook hier bij die kerk. Mensen wat hier kom met hulle bakkie stop en die sop oplaai of die klerenbank uitsorteer of sop kom kook of truikies brei. Ons sien dit, stil weg, sonder fanfare, een netwerk van diens en omgee en bedrijvigheid. Dis waar die gaves van die Gees begin werk. Ek sluit af, die kerk van Jesus Christus, vrienden, is nie gerig op vermaak of bevrediging van ons emotionele behoeftes nie, maar een lanceerbasis vir die lewe daar buiten. Hier is die viering van ons roeping en ons verwondering oor die God wat ons saambind. Daarom ons eenvoudige visie. Wees lig. Amen. Dankie, Hemelse Vader, dat u deur al die eeuwen, van daar die eerste klein treekies waar uw kerk gevestig is, met Petrus en Johannes en een paar disciples, tot vandaag toe deur uw Gees uw kerk bouw. Daar tussen die heuwels van die Transkei in nederige gehuggies, in die middenstad van Kaapstad tussen die toringblokke, in die Overblegberg van Hosten, Onrust Rivier, Hermanus, Stanford, is u bezig om die koninkrijk te bouwen. Vergewe ons dat ons dit soms kaap voor ons eie ideale, belange en groepe. Ons dank u, dat ons kan oorgee aan die Heilige Geest, als kerk, als gemeente, als individue, als kerkgenootskappe in Hermanus, om te vragen: kom o Heilige Geest, waai deur ons, laat u koninkrijk kom, hier en ooral, gebruik ons, help ons om niet te kijken, vars naar u koninkrijk,
en geleenthede raak te sien wat ons voorheen by verby geloop het. Help ons om ander Christene raak te sien wat ons voorheen in 'n ander kampie geplaas het. Leer ons wat u roeping is vir u kerk in Hermanus. Dat ons 'n kragtige getuienis kan wees, dat u Heilige Gees ons leidsman is, dat u ons koning is, en dat ons nie ons eie belange sal soek nie. Gebruik ons, Here. Leer ons, lei ons, ons is in u diens. In Jesus' naam. Amen. Ons slotlied is hierdie baie ou bekende lied, Ek weet verseker. Maar is nie bedoel om te sê, ek weet verseker dat my hart rein is en my saak met Here reg is nie. Maar ek weet verseker dat Jesus leef en dat ons in sy naam die koninkryk kan bou. Kom ons sing, ek weet verseker. Gemeente van Jesus Christus, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, stuur ons, rus ons toe, om sy kerk te wees. Amen. Die Heere seën en beskerm jou, die Heere verhoor jou gebede. Vrede vir jou, vrede vir jou, vrede vir jou vir altyd.